Geliefdes, wanneer ons kwesbaar is of wanneer jy broos is, dan is dit vir ons nogals maklik om na iets te gryp. Iets wat ons oplossing moet wees. Partykeer is dit 'n iemand wat ons oplossing moet wees. In die kerkjaar is ons nou in die lydenstyd waar ons nadink en waar ons fokus is op Jesus Christus en sy lyding. En daardeur fokus ons op dit wat Jesus gedoen het toe hy by hierdie uitdaging was. Toe Jesus hierdie lyding aan sy lyf gevoel het, toe hy dit geproe het. Toe dit daardie verraad was. Wat was Jesus se fokus in daardie tyd? In Johannes 18 vers 4 kom die soldate by hom en dan wil hulle hom arresteer. En Jesus vra dan vir hulle: "Wie soek julle?" Na wie soek jy? My vraag is, na wie is ons op soek? Soek ons iemand wat net vinnig saam met ons kan planne maak, want hierdie kwesbaarheid, hierdie broosheid, hierdie ongemaklike omstandighede of hierdie uitdaging, hierdie siekte, hierdie seer, dit moet net nou opgelos word, dadelik. Soek ons na iemand wat nou dadelik kan saamsit, planne kan maak, oplossings kan vind. Soek ons na iets wat 'n plek kan vul, net sodat hierdie makliker afgehandel kan wees. Want lyding is iets wat ongemaklik is, maar lyding is iets wat elke een van ons ervaar en ons ervaar dit op soveel ander maniere. Dit wat vir my lyding is, is nie vir jou lyding nie. En dit wat vir jou lyding is, is weer vir die volgende persoon nie lyding nie. Maar elke een van ons staan elke dag by hierdie uitdagings waar ons na iets of iemand soek om ons te help. Mag ons spesifiek in hierdie lydenstyd ons gedagtes daarop rig, na wie is ons op soek? Soek ons na 'n koning wat alles net moet reg regeer? Soek ons na iemand wat kan planne maak en alles net vinnig oplos? Soek ons na iets wat 'n salfie is wat gesmeer moet word, wat alles net laat weggaan en gesond word? Of soek ons na die een wat ons Heer is? Soek ons na Jesus Christus? Daardie een wat daar is wanneer dit ongemaklik is. Soek na hom in daardie uitdagende omstandighede, daardie hartseer tye. Wanneer jy kwesbaar voel, soek na Jesus Christus. Geliefdes, in hierdie lydenstyd mag ons fokus wees op hom. En wanneer iemand by jou aanklop juis vir hulp, herinner hulle dat jy moontlik hulle kan help deur Jesus Christus. Dat Jesus deur jou werk om hulle te kan help. Maar dat hulle nie aan jou moet vashou nie, maar dat hulle ook, soos jy, vir Jesus moet soek. Mag ons vraag vir hierdie week wees: wie soek jy? Wie is die een na wie jy soek?